Right, so, ons almal ken nou jou standaard excavator wat hy doen eintlik mos alles wat jy soek op die plaas. Maar hier agter my is hier 'n nuwe ding. Dis die pro weergawe van die JCB. So ons gaan nou 'n bietjie hier met Jan gesels en bietjie hoor, okay, maar wat behels hierdie ding nou anders? Wat maak hom anders en hoekom is daar twee joysticks op die stoeltjie? Kyk daar. Daai is vir my 'n nuwe konsepie. So kom ons gaan luister 'n bietjie in en dan kom ons volg hierdie storie gou mooi. As Jan, hoe gaan dit met jou? Lekker self. Nee, kyk, ons kan nie kla nie. Ongelooflike dag gewees, lekker besig, lekker warm gewees ook. Dit was definitief. Toe die week begin het, het ons nou nie gedink hy gaan so uitdraai nie. Ja, nee, definitief nie. So, ek kyk nou na hierdie is die JCB Pro as ek dit reg het. Dis reg, die 3CX Pro. En ek kyk nou veral na daai bak wat daar voor is. Ja, hy lyk nie vir my soos jou standaard bak nie. Definitief nie. Vertel my 'n bietjie wat gaan daar aan. Definitief nie. Daai is die 6-in-1 bucket, die clamshell bucket. So hy kom met jy kan natuurlik in die naam ses verskillende funksies. Jy kan met hom doze, jy kan met hom grab, jy kan met hom backfill, jy kan met hom grou, jy kan met hom laai soos 'n normale bak. So ja, hy kom met 'n paar ekstra multifunction maniere om hom te gebruik. So dit vat basies twee toerustingstukke JCB wat jy nou sou nodig gehad het en hy maak hom vir jou een. Net op 'n excavator. Daar sê op 'n TLB, ja. Ek het dit nou nie enigstens verwag nie. En dan hierso, ek kyk nou so, ons almal weet nou maar TLB, as jy ry dan hop hy mos nou so 'n bietjie vorentoe. Ja. Hoe weet ek wat is nou anders op hierdie een wat dit verhoed? Voordat jy dit vra, nee, die masjien kom met 'n standaarde smooth ride system. So hy het 'n accumulator stelsel in hom. Jy weet ons, soos jy sê, jy gaan nou heen en weer hop met hom. Hy balanseer die voorste bak op en af in orde vir jou om in die kajuit lekker gemaklik en glad te ry. Oos jy hoppie meen jy ry soos wat jy met 'n bakkie ry. Ja. Nee, maar dis nou niks, maar 'n ander ding wat my nou heel gevang het is gewoonlik, as ek dit nou reg het, is hierso nou jou levertjies om hierdie dingetjie te operate. Maar ek sien nou daar op die stoel is daar sommer twee, maar hier's drie stukke, want jy het mos nou met jou excavator gebruik jy mos twee joysticks, maar hoe werk die konsep dan nou? Ja, nee. So, ja, daar is hy. Die levers is weg en is nou soos die excavator styl levers reg op die seat. As jy nou vorentoe kyk, dan gebruik jy jou regterste lever vir die voorste bak en al die funksies om hom oop en toe te maak soos jy wil. Dan swaai jy hom om as jy nou wil agtertoe werk, aktiveer al jou levers en jy gebruik hom soos 'n excavator. Ja. En dan 'n ander dingetjie wat ek ook gesien het is daar's 'n hele stel knoppies wat daar is. Ja. En een van daai knoppies help jou blykbaar met jou dieselverbruik. Is dit nou so? Die einste. Die masjien is opgegradeer met 'n nuwe pompstelsel, 'n variable displacement pomp. Dit help om minder load op jou engine te sit en dan minder diesel te verbruik, ja. En as hierdie so stukkie nuwe toerusting is, ek kyk ook gou hierso op sy rytjie. Is daar nou ietsie wat vir my heel aanlok? Vertel my 'n bietjie van daai sticker in die ruit. Wat gaan daar aan? Ja. So as julle kom hier op 'n special hier op Nampo, as julle die masjien finansier deur Absa, dan sal hulle vir jou R30 000 deposit assistance gee op hom. As jy hom uitvat met 'n 20% deposit oor 36 maande, dan help hulle jou sommer met die begin. Ja, sê met 'n ekstra 30. So daar's nie 'n beter tyd om eintlik hier te kom en 'n bietjie TLB. Daar sê die einste. So ek wil vir die mense eintlik verduidelik waar ons is, maar dis nou nie moeilik om te sien waar is julle stelletjie nie. Kan ons nie mis nie. So maak seker hulle moet maar kom draai en ek raai daar's ook 'n specialtjie op hom as ek dit reg het. Sê weer? Is daar 'n specialtjie op hom? Nee, dis hy. Dis die special daar. Ah, sy. Dit is die spesiale dingetjie wat hier staan. So, dankie dat jy gou met ons gesels het. Dit is 'n ongelooflike voorreg om hier te wees. Dankie, waardeer. So daar het julle dit. Eerstens vir gemaklikheid, meeste van jou werk. Tweedens maak hy alles wat jy gewoonlik op die plaas gehad het in een, 6 in 1. Hy het nou klomp ander goedjies wat hy doen en iets wat vir my regtig uitstaan is daai dubbel joystick stelsel wat daar sit. So as jy nou 'n bietjie meer wil uitvind van hierdie storie, moet jy definitief hier by Bel kom draai. Dit is die groot geel vierkant. Jy kan hom fisies nie mis nie. So maak seker hulle kom hier uit, kom praat met Jan en kom hoor 'n bietjie meer van hierdie en ook die deposito dekking. Moenie daai in die mis kyk nie. Dis Farm Spice oor en uit.